Hulle graad 11. Vandag se onderwerp gaan oor formatering van paragrawe en om lyste met bullets en nommers te maak. Dit is op bladsy 163 tot 167 van julle handboeke. So ons kry die bullets hierso by home. Die eerste opsie gaan oor simbole. Hierdie bullets kan ons ook verander. Ons gaan na define new bullet toe. En dan kan jy klik op symbol. En hier kan jy spesifiseer watter van dit moet wees. Baie keer vra hulle dat dit daai webdings of wingdings moet wees. En dan sal hulle vir jou 'n karakterkode saamgee wat jy dan hieronder intik. Sê nou maar die karakterkode is 200, dan tik jy dit daaronder in en dan wys dit vir jou dis so 'n selfoontjie. En dan sê jy ok. En weer ok en dan kom daai selfoontjie daarso op as jou simbool. Gaan net weer terug aan daarna. Daar's ook ander wat ons kan doen soos om 'n prentjie in te sit. Sê nou maar daar's 'n prentjie wat jy iewers op die rekenaar het. Dan klik jy op picture en dan import en dan sal dit jou vat na jou verskillende dokumente toe. En dan kan jy die prentjie soek. Jy kan ook die nommers verander. Dit doen ons hierso by define new number format. So hierso is die styl van die nommer, of dit gewone nommers is of Romeinse syfers is. Kan jy daar verander en dan kan jy ook hierso iets meer bysit, soos hulle het nou 'n punt na die Romeinse syfer. Maar sê nou maar hulle vra daar moet 'n hakie wees, dan vat jy die punt weg en jy sit net 'n hakie daarin. Of daar moet 'n dubbelpunt wees, of 'n koppelteken, of so iets. En dan as jy klaar is, sê jy, ok. En daar verander my bullet nou, na die Romeinse hoofletter I1 toe, met 'n koppelteken. Soms wil jy ook hê dat daar verskillende vlakke nommers moet wees. So, sê nou maar, ek tik nou in verskillende kleure. So my eerste vlak is die opskrif. En dan as ek enter druk, gaan dit mos dan vir my nog 'n bullet maak. Dan sal twee maniere om na die volgende vlak toe te gaan. Ek kan hierdie increase indent knoppie gebruik. En as ek wil teruggaan, klik ek op die decrease indent. Of ek kan die tab sleutel op die rekenaar ook gebruik, op die keyboard gebruik. Dan gaan dit na die volgende vlak toe. En dan kan ek nou intik, daar's verskillende kleure soos blou, en groen en so aan. As jy dan nou na nog 'n vlak toe wil gaan, kan jy dan natuurlik net weer tab druk of backspace. Dan as jy wil teruggaan of die decrease en increase indent knoppies gebruik. Hierdie vlakke kan ons ook spesifiseer. Dit doen ons by hierdie multi-level list opsie langs aan die nommers. As ek daar klik aan die onderkant is daar 'n opsie wat sê Define new multi-level list. Klik ek daarso. En hier wys hulle nou vir my die lys wat ek op die oomblik het. So, eerste wat ek moet doen is om te besluit watter vlak wil ek verander. Op die oomblik is vlak 2 geselekt en het wys ook vir my daar dis hoe vlak 2 lyk. As ek nou vlak 1 wil verander, klik ek op vlak 1. Hier wys dit vir my hoe lyk vlak 1 se formaat. En daar kan ek dit nou weer verander, sê nou maar ek wil nie 'n koppelteken hê nie, maar ek wil nou 'n dubbelpunt hê, verander ek dit daar, of die styl moet anders te wees, dit moet net gewone 1, 2, 3 wees. As ek dan dit nou verander het soos wat ek wil, is dit baie belangrik dat jy op hierdie knoppie klik wat sê Set for all levels, anders te gaan dit nie die verandering onthou nie. So ek klik op Set for all levels, en nou sê 'n volgende blokkie wat opkom wat sê Bullet of number position for first level. So dit is waar die eerste bullet verskyn. Die kantlyn hier aan die kant is 0. So die 0.63 beteken dat daar 0.63 spasie is tot sentimeter is tot waar die bullet begin. Dan sê dit text position for first level.
So, waar gaan die skrif, die teksgedeelte begin? En dit wys hulle dan is by 1.27 cm. So, van daar tot daar is daar dan 1.27 cm. En dan sê hulle additional indent for each level. So, as ek nou nog 'n vlak insit, nog 'n level insit, dan gaan dit 1.27 cm aanbeweeg. Soms moet jy daai ook verander, maar andersins klik jy net ok as jy daarmee tevrede is. Dan kan ek nou ook nommer vlak 2 verander, dan klik ek op vlak 2. Ek wil hê sy formaat moet sê net maar in hoofletters A, B en C wees, in plaas van 'n punt moet daar 'n hakkie wees. Dan sê ek weer set for all levels, daar bly dieselfde ok. En dan as jy klaar is met alles, klik jy dan net ok. En dan verander dit my bullet soos wat ek gespesifiseer het. As ek nie verskillende vlakke bullets het nie, sê nou maar ek het net die een lys van kleure, en ek wil hierdie spasie van die kantlyn tot by die bullet, of van die bullet tot by die woorde verander. So twee maniere wat ek dit kan doen. Die eerste manier is hier op die liniaal. Jy sal sien daar by nommer 1 is die boonste pijltjie op die liniaal. So ek kan dit sommer net op die liniaal verander, soos wat ek wil. Dan die spasie tussen die bullet en kleure kan ek verander met die onderste pijltjie. En as ek die teks en die bullet saam wil verander, kan ek op hierdie vierkant klik en dit so skuif. Baie keer gaan hulle agter vir jou sê hoe wat daai spasie spesifiek moet wees. Jy gaan dit nie net so op die liniaal kan verander nie. En om dit te doen, klik jy daar by die paragraaf groep, by die meer opsies. En dan sal jy sien hier by indentation left, sê dit 0.5 cm. Dit beteken, van die kantlyn af, tot by die bullet, is daar 0.5 cm. En ek kan dit ook sien, want die pijltjie is die halfpad tussen 0 en 1. Dan, as ek die spasie wil verander tussen die bullet en die teks, verander ek dit hier by die hanging opsie, by, op die oomblik is dit 1.25 cm, as ek dit nou minder wil maak, dan klik ek net daar om dit minder te maak. So, dit is anderste as wat ons gewoonlik hierdie indentation voor gebruik. Ek gaan net weer sê, hierdie opsie by left is die spasie tussen die kantlyn en die bullet, en hierdie opsie by hanging by is die spasie tussen die teks en die bullet. En dan as jy klaar is, kan jy net sê, ok, en dan verander dit soos wat jy dit gespesifiseer het. Ok, so daar's paar goeders oor bullets, die eerste een was gewees, as ek die bullet wil verander na 'n ander type bullet, gaan ek daar na define new bullet toe, en dan by symbol, en tik ek in wat ek soek, dan kan ek ook die nommers verander, by define new number format, en dan kan ek ook my multilevel list verander, hier by multilevel list, en dit doen ek by define new multilevel list, onthou net, daar spesifiseer jy watter vlak jy wil verander. Hier verander jy dit soos wat hulle vir jou presies vra in die handboek. En dan as jy klaar is, sê jy set for all levels. Anders gaan dit nie verander nie. En dan klik jy OK as jy klaar is.